Hi almal. Raai wie is terug met haar jumbo jumper. It's been a while. Ek is hier waar ek in die vorige video gesê het, ek gaan weer vir julle kry. Ons is nog steeds daar. Maar dit nou so lank een kant gestaan. Ek nou ek koekeloerie, ek dink die is dit my hande of was dit die son? Kyk hoe hy verkleur. Die rubber. Maar in elk geval. So ja, ek het nou weer al my goedjies hier. Ek is nou besig om my sak en my wolle uit te sorteer. Toe kom ek agter ek het iets wat vir myself 'n kraaines gelos, want ek haal dit elke keer uit die sak en dit is elke keer terug en oh my goodness. So ja, ek gaan nou hierdie kraaines hier probeer uitsorteer terwyl ek met julle gesels. Ek het nou ek gaan dit nou nie op kamera doen nie, maar ek gaan nou hierdie vir die res van die kleurwerk gaan ek dan nou off camera doen en dan wanneer dit klaar is, dan sal ons weer 'n show and tell doen. Ek moet sê ek is nou nie super happy hierso met hierdie gate hier nie, maar kyk hierdie, ek kan nou nie, weet nou nie of ek voorheen gesê het nie, maar ek dink ek gaan soos hierdie stert vat en dan gaan ek net hierdie gat toemaak en dieselfde aan hierdie kant. It's not very nice. No, no, no. So ja, ek sal omtrent aan toewerk en ja. Oh mense, dit is nou wat gebeur as jy te lank jou goed in 'n nie in 'n sak sit nie, want ek het dit op my kas gesit of in my boekrak gesit. Baie mooi opgevou met die wolletjies bo op die gevoude truitjie en nou dink jy vir jouself, nee, dit sal fyn wees daar. En tussen katte en kinders het hierdie ding nou al soveel keer afgeval dat ja, nou kan julle sien, nou sit ek met hierdie gemors. Ek is al amper klaar met my taupe. Ek het nog 'n ekstra bal taupie ingeval, maar hopelik gaan dit nie nodig wees om dit te gebruik nie. Ja, goodness. Ek het toe besluit ek gaan short rows insit. Ja. En ja, dit was nou net 'n vinnige update van hierdie truitjie. Oh, lekker, lekker. Wie van julle sukkel met kraainesse? Papa was plat toe. En ek het gewoon die papi dink ek jy plan met papa toe kom. Oh, nee, mamma gesels hier met my YouTube maatjies. Ah, papa het 'n nuwe game geïnstalleer, maar papa is mos nou obviously besig om te werk. En mamma kan nou nie uithelp met die game nie. Toe hy nou hoor ek gesels nou met julle, soos julle gehoor het, toe dink hy ek gesels met papa. Oh, shame. Skoolvakansies, lekker. Ja. So hy het daar gesit en blokkies speel. Sy karretjies lê hier so onder by my. Lekker om nog klein te wees. Okay, dit lyk ons vind 'n tipe van 'n rigting hierso. Of dalk glad nie. Oh, ek dink dit is nou net hierdie toukleur wat baie de mekaar is. En hy het een of ander manier nou de mekaar geraak met die wit. Ek weet vir party mense is dit wat hier gebeur het 'n nagmerrie en hulle knip net af en dan is dit so, maar ag, vandat ek 'n kind was, dit was vir my lekker as iemand vir my knope en goed gegee het en dan moet ek dit uitfigure om die knoop los te kry. Soos baie dieselfde. En vandag se lieflike, lieflike oggend hier in Lamberts Bay en die dolfyne was weer vanoggend, hulle is so ver elke oggend en verskeie tye deur die dag is hulle ook hierso. En dan hulle is sommer nie so ver in die see nie, hulle is sommer hier naby by die klippe. Dis nogals, en jy kan sien hoe speel hulle. Dit is so 'n voorreg om dit te kan sien. OK, ja. Wel julle, dis my jumbo jumper update. Okay. En ek sal weer 'n update doen wanneer ek nou die kleurwerk klaar gedoen het. En ja, dan doen ons weer 'n vinnige kort geselsie. Keep it sweet and short. Okay julle, ons gesels weer. Bye.